goeiemôre Doxa Day Ferry Glen familie. Wat 'n voorreg om so by mekaar te wees. Ja, ons het weer dienste in persoon, maar ons is die Here ewig dankbaar vir tegnologie en 'n manier om steeds gemeente aanlyn te kan wees. Ons gaan nou saam aanbid en ons gaan begin met die liedjie He has done great things. En mag jy identifiseer waarmee hy besig is en dit wat hy reeds gedoen het, soos wat ons hom saam as 'n familie aanbid. Oh,
Love was the spark that would set my spirit alive. Your love was the anchor for me to not just survive. Your love was the compass at sea when stars moved aside. Your love chased me down and it found me when I tried to hide. And oh, the wonder of your love pouring out on us. Jesus, you have made me yours. Your love lit the crown of creation, stand in the light. Your love shut the darkness aside. Your love made it right. Your love made a way so the slave would rule as a king. And all evil was brought to its knees, but your love would reign. Oh, and oh, the one. Love of God, oh, he chases.
night still I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, I don't deserve it, still you gave yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, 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 shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. There's no shadow, there's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. Here, dankie vir u liefde. Here, dankie dat u ons elkeen so intiem en innig liefhet. Here, dankie vir u liefde wat sonder grense is, sonder voorwaardes is. Here, hierdie onvoorwaardelike liefde. Vader, ek bid dat elke een vanmôre daai liefde sal beleef, Here. En daar waar ons onsself gediskwalifiseer word, waar ons voel ons is nie goed genoeg nie, ons verdien hierdie liefde nie, Here, laat ons al besef, ons doen nie, Here, maar U het reeds alles gedoen, Vader, sodat ons in die volheid van U liefde, U genade en die guns kan leef. Here, ons eer U, Vader, in Jesus naam. Amen. Amen. Ek wil jou nooi, dat as jy 'n gebedsversoek het, dat jy asseblief met Emerentia sal gesels by fg@doxadayo.org. Ons wil graag saam met jou bid, vir jou bid en jou begelei ook om waarlik heel te wees in sy liefde. Wat 'n voorreg om deel te wees van hierdie geloofsgemeenskap. Ek wil jou eer vir die manier hoe jy in geloof en gehoorsaamheid funksioneer en leef in elke aspek van jou lewe. Ek het die afgelope week net weer hierdie skrif gelees en hy het my so aan my hart gegryp en dis Matteus 7 vers 24 tot 25 en ek lees hom in die Nuwe Lewende Vertaling. Dit sê, elkeen wat na my woorde luister en daar volgens handel, hoor gou, elkeen wat na my woorde luister, elkeen wat het hoor en daar volgens handel, wat doen wat hulle gehoor het, is soos 'n verstandige persoon wie se huis op 'n rots gebou is. Al val daar 'n stort by en al kom die vloedwater af en al woed daar stormwinde teen die huis, sal dit nie in mekaar stort nie, want sy fondament is stewig op die rots vas. Ek wil jou eer dat jou fondament stewig
op die rots, Jesus Christus is. Mag ons in hierdie volgende tyd, selfs vandag, wanneer jy gee, mag jy hoor wat hy sê en dan in gehoorsaamheid reageer. Hoor en doen. So daar's twee maniere hoe ons gee hierso by Dr. Dayo Ferry Glen. En dis nou op die skerm EFT of Zapper. Dis vir ons so lekker om vanmôre vir Martinus Steffen by ons te hê om die woord te bedien. Martinus is die leier van CCI of CCEP. In ons leuke taal is hy die hoof van Dr. Dayo se Bybelskool. Daar gaan nou 'n video wys wat meer inligting gee oor ons Bybelskool en ek wil jou aanmoedig om jouself te verskerp in die woord en in te skryf vir volgende jaar se sessies. Discover your real identity in Christ. Understand true intimacy with God. Live a life of integrity. Ignite your compassion. Live your calling and find your contribution. Understand your worldview, impact your workplace, and bring wholeness to society. We close the gap between theory and practice with practical application every week. We build community through small groups, practical activations, and worship. The Word of God is imparted through powerful teaching by Doxodale leaders. Join our learning centers at Doxodale Brooklyn, Helderberg, Bloemfontein, Arturo, Framesby, Roslow, Hartbeespoort, Kameeldorp, London, and AFM Groblersdal, as well as CCEP Online. CCEP is a place where you grow and develop as an effective city changer. Enroll today to become the city changer God intended you to be. Vandag wanneer ek met jou gesels, dan praat ons bietjie oor my en jou emosies. Nou wanneer jy dink aan emosies, waaraan dink jy? Sien jy 'n prentjie van iemand wat huil? Sien jy 'n prentjie van iemand wat lag? Sien jy 'n prentjie van iemand wat kwaad is? Iemand wat hulle humeur verloor? Sien jy 'n prentjie van iemand wat iemand anders slaan? Hoe voel jy vandag? Is jy hartseer? Is jy bly? Is jy opgewonde of is jy kwaad? En die vraagie wat altyd ontstaan, wat mense my vra is, wanneer ons in hierdie reeks daaroor praat, dan sê ons, dis nie altyd so maklik om my emosies te beheer nie. En dan het ons ook 'n woord daarvoor, ons noem dit emosionele intelligensie. En vandag wil ek bietjie met jou gesels oor emosionele intelligensie, en hoe help ek myself om op 'n plek te kom waar ek seker maak ek het my emosies belyn met wie ek regtig is in Christus. So wanneer ons praat oor emosionele intelligensie of die term wat ons gebruik is EQ, wat beteken dit? Nou een van die definisies wat ek graag gelees het, wil ek graag vir jou lees. Hy sê die volgende, hy sê emotional intelligence refers to the ability to perceive, control and evaluate emotions. Toe ek vir Bianca, my vrou, vra, wat dink sy oor emosionele intelligensie as 'n life coach? Toe stuur sy vir my hierdie grappie, toe sê sy, 80% of arguments start because someone hasn't eaten yet. Kan ek net sê, in my huis is dit baie waar. So ek weet nie hoe lyk dit in jou huis vandag, en wat dink jy daaroor nie? Maar hier is die vraagie wat ek wil by begin vandag is, waar begin ek en jy, wanneer ons praat dan oor emosionele intelligensie? Ek dink is so belangrik om te weet dat God is 'n emosionele wese. Ons lees, God lag. Ons lees, Jesus huil. Ons lees, moenie die gees bedroef nie. God het my en jou gemaak, gees, siel en liggaam, soos wat 1 Tessalonisense 5 vers 23, dit kom verduidelik vir my en jou. My gees is die plek van intimiteit met die Here.
My siel is die plek van my intellek, my emosies en my wil. En my liggaam is hierdie pragtige vleis en been aan die buitenkant wat almal rondom my beleef. Maar ek wil jou vat na 'n skrifgedeelte toe in Psalm 139. En ek hou so baie van wat die psalmdigter hieroor sê. Wanneer hy hieroor gesels en veral wanneer jy dit in die Amplified Bible of die boodskapvertaling lees, dan verduidelik hy dit so verskriklik mooi. Hy sê dat ek en jy fearfully and wonderfully gemaak is. En wanneer hy dit verduidelik, sê hy dit so. Dan kom ek lees vir jou vers 13. Hy sê, want U het my niere gevorm, my in my moederskoot geweef. In Engels word daai woordjie verniere vertaal as my diepste binneste wese of my innermost being in die Engels. En wanneer hy daarna verwys, is dieselfde ondertoon of dieselfde Griekse ondertoon en woordjie gebruik word in Psalm 73 so gebruik. Hy sê toe ek verbitterd was en verontreg gevoel het. Daai selfde woordjie van daai innerlike mens word ook gebruik in Spreuke 23 vers 16. Hy sê, ek sal juig as wat jy sê altyd reg is. In die Afrikaanse ou vertaling verduidelik hy dit so. Hy sê, my niere sal juig. So hy sê, daar's geweldig baie emosie wat ek en jy beleef en ek en jy het nodig om te weet dat God is 'n emosionele God. Wat ons gees, siel en liggaam gemaak het en wat sê ek en jy kan uitdrukking gee aan elke fasiet van ons lewens rondom dit. Vir een of ander rede dink ons baie keer as kinders van die Here dat emosies is nie reg of verkeerd nie. Emosies is ook nie goed vir ons nie en baie keer het ons hierdie persepsie van die Here dat die Here sit daarbo ergens gereed om my en jou te straf. Ons moet net nie emosioneel reageer nie. Kan ek vandag net sê, ons het nodig om te weet dat emosies baie keer dit is wat ons in aksie bring. Kom ek vat jou na 'n baie bekende skrifgedeelte toe, wat ons almal baie goed ken, want ek glo jy die afgelope tyd baie mee saam gebid het. Is 1 Petrus 5 vers 7 tot 8. Hy sê, werp al jou bekommernisse op hom. Daai woordjie wat hy gebruik vir bekommernisse is eintlik daai emosie. In Engels gebruik ons die woord anxiety. Hy sê, want hy sorg vir julle. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brinnende leeu en soek wie hy kan verslind. Bekommernis is 'n emosie. Wat ons motiveer om op te tree of in vrees of selfgesentreerdheid, of selfbeskerming, of ek kan optree op die manier, want ek weet, die Here sorg vir my. Wanneer ek dink aan emosie, is die drie belangrike dinge, wat ek graag onder jou aandag wil bring. Die eerste een is, ek het nodig om te besef, emosie is God gegeewe kapasiteit, om te kan connect, as ek daai Engelse woordjie kan gebruik, aan my innerlike in my uiterlike wêreld, dit te beleef en daarop te kan reageer. Tweedens is ons emosionele kapasiteit hierdie vermoë om te reageer op positiewe en negatiewe gevoelens. En derdens, God het ons ontwerp sodat ons emosies onderhewig is en reageer op dit wat ons glo en oortuig van is. So vandag wanneer ek met jou daaroor gesels, is dit so belangrik dat ek en jy sal weet dat ons het 'n Bybelse raamwerk vir ons emosies. En dis baie belangrik om te weet dat ons emosies begin by die plek van wat ons glo en wie ons regtig is. Daai emosies word belyn met wat ek van oortuig is. So ek het vir jou 'n raamwerkie voorberei rondom dit en as jy dalk notas neem, is hier ook 'n prentjie wat ek vir jou gaan opsit, net om jou te help om te identifiseer watter emosie werk jy mee en waaraan is jy gekoppel. So kom ons sê jy het 'n negatiewe situasie, maar jy het 'n Bybelse perspektief. Is dit gelyk aan regmatige, pynlike emosie soos hartseer? Tweedens, wanneer jy 'n negatiewe situasie het, maar jy het 'n onbybelse perspektief, is dit gelyk aan
onregmatige, pynlike emosie, wat baie keer kan lei tot bitterheid en haat. As jy 'n positiewe situasie het, en 'n Bybelse perspektief op jou lewe, is dit gelyk aan regmatige, positiewe emosie, soos vreugde of vrede. As ek 'n positiewe situasie het, maar ek het nie 'n Bybelse perspektief rondom dit nie, is dit gelyk aan onregmatige, positiewe emosie, wat ons baie keer lei na trots of hoogmoed toe. So kom ons vat 'n voorbeeld. Want ons hou van voorbeelde wanneer ons hier oor gesels. Jy kom môre by die werk en jou baas sê vir jou, jy het droog gemaak. Wat is jou emosie? Wat is jy besig om te beleef? Jy reageer dadelik oor hoe jy glo daaroor. As jy sukkel met aanvaarding in jou lewe, gaan jy heel waarskynlik op die plek kom en vir al die mense om jou sê, ek haat my baas. Hoe kan hy my so hanteer? Maar miskien, as jy die regte perspektief het, Bybelse perspektief het, dan sê jy, weet jy wat, ek sien myself in Christus, ek is hartseer oor wat ek gedoen het, en ek besef, meneer, mevrou, ek het verkeerd opgetree, dit is my skuld, ek aanvaar volle verantwoordelikheid vir dit. Die ander kant is ook waar, jy kom môre by die werk en jy, jou baas sê vir jou, jy is altyd fantasties. As jy reageer op dit wat jy glo, en jy stoei baie keer met aanvaarding in jou lewe, dan kom jy heel waarskynlik op die plek wat jy vir almal om jou vertel, ek is beter as jy. Jy hoef dit nie eens te sê nie, jy dink dit net. Ek is beter as jy, want my baas het gesê, ek is so oudlik. En weet jy wat, dit lei baie keer tot daai hoogmoed of trots perspektief. As jy 'n Bybelse perspektief rondom dit het, sal jy waarskynlik sê, weet jy wat, sonder om godsdienstig op te tree, besef ek wie ek is in Christus. Ek voeg waarde by tot hierdie omgewing en ek is eintlik besig om Here te verheerlik in hierdie situasie. En hulle om my is eintlik geseend om iets van dit te kan beleef, want ek weet wie ek is in Christus. So die laaste vraagie waarby ons wil stilstaan vandag is, hoe hanteer ek dan my emosies? Nou hier is verskillende opsies en ek het so 5 vrae vir jou voorberei en ek gebruik Psalm 73 waar Asaf besig is om te gesels oor sy gevoelens en sy emosies, verduidelik ek dit vir jou. Nou Efesiërs, Paulus kom in Efesiërs 4 vers 26 en hy maak hierdie volgende stelling, hy sê, as jy kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Nou, daar is 3 komponente in daai skrifgedeelte wat ek dink verskriklik belangrik is. Hy sê, as jylle kwaad word, dit beteken, dit is gepaard gaan met emosie, jy is passievol, jy is emosioneel oor iets wat verkeerd gegaan het, dan sê hy, moenie sondig nie. Uit watter perspektief uit kyk jy? Hy sê, en moenie kwaad gaan slaap nie, so los die probleem op. Eintlik sê hy, dit is so belangrik, dat jy erken, dis 'n regmatige, negatiewe emosie wat jy beleef het, en as daar verhoudings gebreek is, maak reg. So die eerste vraagie waarby ons moet stilstaan, is oordryf of onderdruk ek? Weet jy, baie keer wanneer ons die balans in ons lewens rondom dit moet reg hê, voel ons op 'n sekere manier, en as jy baie passievol is, baie emosioneel is, dan is dit so dat partykeer maak ons droog. Dan het ons nodig om terug te gaan en het reg te stil. En ander kere voel ons weer, nee, ons gaan vir niemand vertel nie, ons gaan vir niemand sê nie, ons gaan al die goed onderdruk. En dis ook nie goed nie, want het dit 'n effek op jou lichaam en negativiteit rondom dit. Tweedens, bekyk ek en jy ons emosie met geestelike of vleeslike oë. Nou, Asaf help hier so ons baie, hy sê in Psalm 73 vers 16 tot 17, verduidelik hy so, hy sê, daarom het ek diep nagedink om dit te verstaan en was dit vir my bitter moeilik, totdat ek in die heiligdom van God ingegaan en besef het wat die uiteinde van die goddelose is. Asaf is besig om hier te stoei met sy emosies en ek en jy het uit sy story uit leer ons, ons kan of na ons emosies kyk met vleeslike oë,
Dit beteken vanuit die wêreld om ons, of ons kan na ons emosie kyk vanuit 'n geestelike perspektief uit. God vra dat ek en jy ons emosies, ons mood swings, as ek daai woord kan gebruik, en eksterne wêreld sal hanteer vanuit 'n ewigheidsperspektief. Ek sê altyd vir ons, dit is so belangrik, as ons partykeer het ons 'n afkoel periode nodig. Selfs ek en my vrou in ons huis, en selfs in hierdie week, kom ons baie keer by die plek, waar ons verskil van opinie, ek is seker jy weet wat dit beteken, en dan het ons nodig om 'n afkoel periode toe te laat, om seker te maak, ons bekyk nie hierdie emosie vanuit 'n vleeslike perspektief nie, maar vanuit 'n geestelike perspektief, en is altyd om na mekaar toe te kom en te sê, weet jy wat, hier is my bitter moeilik, maar ek besef, ek het verkeerd opgetree, verkeerde goed gesê, ons het nodig om hierdie te herstel. Die derde opsie wat ek het, rondom dit is, belei ek my verkeerde aksie, of tree ek op soos 'n fariseer? Want ek weet nie hoe dit is nie, maar partykeer, en ek weet nie of dit by jou ook so is nie, Asaf kom hier in Psalm 73 vers 21 tot 22, en hy verduidelik het so, hy sê, toe ek verbitterd was, en verontreg gevoel het, kan jy vanoggend daarmee identifiseer, kan jy vandag met daai elemente identifiseer, hoor wat sê hy, hy sê, was ek dom en sonder insig, soos 'n redelose dier, het ek my teenoor u gedra. Daar's 'n oomblik hierdie week, wat jy dalk heeltemal beheer verloor het. Wat jy dalk op die plek gekom het, waar jy gevoel het, ek gaan nou hierdie ou hier voor my slaan met hierdie vuis, as ek nie al hierdie woordeskat in Afrikaans het nie, is die ander woordeskat wat ek geleer het. Kan jy jouself identifiseer met van daai goed? Baie keer het ons dit nodig om dit te erken en daai verkeerde aksie te belaai. Die ander kant is, ek kan soos 'n fariseer optree en sê, nee, ek is hoogheilig, hierdie goed gebeur nooit met my nie. Maar die Here vra van my en jou, soms voel ons dat ons perfek moet wees, wanneer dit by hierdie goed kom, en ek wil vir jou en my vandag sê, weet jy wat, dis okay, dat jy baie keer nie okay is nie. Jy het nodig om dit ergens te sê. Jy het nodig om dit ergens te bring. Dis hoekom ons hierdie reeks doen. En jy het nodig om ergens in 'n gemeenskap van gelowiges te kan wees, sodat jy kan seker maak jy klank word dit. Daai aksie kan bely uit daai geestelike perspektief uit rondom dit kan kyk. Die vierde ding wat ek dink verskriklik belangrik is, wanneer ek kom by die hantering van ons emosies, is benader ek my emosies met genade, of werke. Nou tree ek op 'n sekere manier, en Asaf leer my en jou, hy sê, dit is so belangrik, dat ek en jy by die plek sal uitkom, waar ons altyd sal erken, dat hy die bron is, waar ons altyd sal erken, dat hy die een is, waarin ek my emosies kan vat, en dis die plek waar ek van aangesig tot aangesig, met hom praat oor hoe ek voel. Dan kan ek net sê, hier staan ek vandag voor jou, en ek sê vir jou, wanneer ek en die Here tyd spandeer, is ek baie passievol oor seker goed, en partykeer is ek kwaad, partykeer is ek ontsteld, partykeer skree ek, partykeer lag ek, maar ek weet, ek kan in my tyd saam met die Here, in sy teenwoordigheid, kan ek hierdie deel. En dan besef ek, sy genade is elke keer vir my genoeg. En die laaste ene is, kies ek God-effektiviteit of self-effektiviteit? Psalm 73 vers 25 kom Asaf en hy sê, daar is niks in die hemel of op die aarde wat vir my meer beteken as u nie. Wat ek vir jou wil sê is, emosionele volwasenheid beteken God is genoeg. En wanneer ek hierdie hanteer, dan vat ek dit elke keer na hom toe. Kan ek vandag so afsluit met hierdie skrifgedeelte? Die Hebreërskrywer skryf dit so, en ek lees dit vir jou uit die Engelse vertaling. Hy sê, Jesus understands every weakness of ours, because he was tempted in every way that we are. But he did not sin. So whenever we are in need, we should come bravely before the throne of our merciful God. There we will be treated with undeserved kindness, and we will find
Emosionele intelligentie is volwassenheid. Erken wanneer jy verkeerd is. Erken wanneer jy onder druk is. Maak seker dat jou Bybelse perspektief iets van Christus reflekteer. En weet jy wat? Ek het agtergekom, Paulus skryf het so. Toe hulle vir hom vra, wys vir my Jesus, toe sê hy, kyk na my lewe. En vandag, wanneer ek en jy by hierdie plek kom waar ons emosioneel is oor 'n klomp goed wat besig is om ons te gebeur, is die vraagie. Wanneer mense vir jou vra, wys vir my Jesus, kan homself sien in jou emosie. Kan ek saam met jou bid, terwyl ons hierdie geleentheid afsluit. Here, baie dankie, dat ons vandag net kan besef, dat U is 'n emosionele God. Terwyl mense besig is om hierna te kyk, wil ek bid, Here, dat U deur U Heilige Gees elke area van mense se lewens sal kom deurweek met U goedheid. En ek wil bid vandag, Here, daar is soveel gebrokenheid om ons, daar is soveel uitdagings om ons, daar is soveel onderdruktheid onder ons. Maar vandag wil ek bid, Here, soos wat ons na U toe hardloop, met al ons emosies, mag ons besef dat U is ons bron in die naam van Jesus. Amen. Dankie, Martinus. Ons sluit vanavond ook ons verhoudingsreeks Asking for a Friend in die aand af, moenie dit mis nie. Disippelskap is die hoof fokus vir die volgende seisoen in Doxodayu. Ons begin volgende week as 'n familie met die reeks Follow. En ons vertrou die Here dat daar life-giving habits vasgemaak sal word in elkeen van ons lewens. Ek wil jou nooi om deel te wees van hierdie proses, want weekliks gaan ons in groepe van tussen 4 en 8 by mekaar kom om hierdie inligting saam te deel en saam daarom te kuier. Miskien wil jy 'n gasheer of 'n gasvrou van so 'n groep wees, asseblief registreer op ons website, of miskien wil jy net deel wees van so 'n geleentheid, maak ook seker dat jy registreer. Ons sien uit daarna om vir 6 weke te fokus op Follow. As jy nuut is of jy wil dalk deel word van ons gemeente, skakel ons asseblief by fg@doxodayu.org. Ons sien mekaar weer volgende week, aanlyn en in persoon. Totsiens.